Get ready for our second virtual hunting show, brought to you in the comfort of your own home. Register now. Welkom by vandag se program van Wild en Wonderlik. Onthou om jou nuutste uitgawe van Wild en Jag tydskrif by jou naaste handelaar aan te skaf of daarvoor in te teken by gamerhanddigimag.co.za. Ons Digimag is 'n interaktiewe digitale tydskrif waar ons jou al die gewone stories bring, sowel as ekstra kykgenot om te geniet. Hier is vandag se program. Safari Auto is jou paspoort uit die stad. Be sure to follow Safari Outdoor for all the latest deals. Met skoolsport wat moontlik eers aanstaande jaar weer toegelaat sal word en kontaksport wat nuwe uitdagings bied, bied sommige skole nou welkome alternatiewe aan om kinders aktief te hou in hierdie tyd. Laerskool en Volle in die Park in die Valdriehoek in Gauteng is so 'n skool. Sosiale afstand is geen probleem in die sport nie. En onder die wakende oog van SA skut Janine van Kradenburg blom die jong skuts behoorlik. Stuur vir ons gerus foto's en beeldmateriaal as jou jongspan ook in hierdie grendeltydperk lief is vir boogskiet, geweerskiet of net 'n buitelewe liefhebber is. Ons deel dit graag. Magnum Archery, specializing in archery equipment and accessories. Stefan was hierdie week op die skietbaan gewees en hy vervilm iets spesiaals saam met Triggercam en Help Jag. Ons loer gou by hom en 'n paar spesiale vriende in om te sien waarmee hulle doenig is. Nou, Verona, ons sit lekker net hier buite Pretoria op 'n heerlike warm lenteoggend. Soos wat jy kan sien met die vuurtjie en almal se langmou klere. Ek sit saam met drie van my maatjies hier in die veld. Ek weet nie wie van die kykers sal hulle herken nie. Ons is besig om die splinte nuwe Wild en Jag wat op die rak is deur te blaai. Dis September maand, dis vroue maand. Ons gedenk om weer deur die Pink Mashoof. Hier's 'n paar lekker stories in. Ons nuutste Africa Sportsman Show QR kode is ook in die boek vir die wat hom nog nie gekyk het nie, episode 59. So Adam, wat sien jy raak? Ek sien hierso op my program Buiten Buskruit is ook hier binne. Dankie vir die wonderlike artikel. En dan wil ek weet, hoekom is die agterkant van die boek wit? Wat het daar gebeur? Die agterkant van die boek is wit sodat dit kan uitstaan. Wit, jy weet, wit word bietjie agtergelos deesdae in jy weet, in veral op sosiale media en in daai gedagte. Ons het bietjie gefokus daarop. Appie, wat lees jy raak daar? Ek lees Skeeter Cheeks. Skeeter Cheeks. Skeeter Cheeks. Ja, ek hak maar altyd vas by die vrouens. Maar nee, maar dit inspireer my dat vrouens nou bietjie begin die kolwe optel in daai klas van dinge om die gewere op te tel en bietjie die jagwêreld te betree. En ek dink 'n vrou is net soveel in staat as 'n man. So dit is, ek doen dit net vir jou, liefie. Bakkies, wat staan uit daar by jou uit? Glo dit of nie, jy weet, is soos 'n Bybel van die lewe. As jy hom oopmaak, dan praat hy met jou. En kyk waar val my ou boekie nou oop hier vanoggend op bladsy 41. En dit is toevallig nou op Help Jag. So daarso op bladsy 41 gaan julle mooi kan kyk. Ja, en dit sluit aan by ons projek wat ons gehad het aan die Malepo. Presies. Wat ons 'n eenvoudige voorbeeld is, Stef, 'n kudu bil voed 30 kleuters vir 'n hele maand. Ja. 40 kleuters, 'n eland 83, 'n waterbok 33. Ek kan so op die lys gaan. Daar's 'n mooi fotoetjie in die tydskrif wat vir ons kan wys presies wat se bok hoeveel kinders daar buite kan voed en dis waar die lewe gaan. En dit is presies hoekom ons hierso sit vandag. Ek sit met 'n haalgeweer op my skoot. Ons is saam met Andre hulle van Triggercam hierso en Andre hulle launch vandag hulle nuwe produk. Dis die BSP. Die B staan vir bow hunting, die S vir shotgun en die P vir pistol. So dit is hulle nuwe taktiese kamera
wat op die haalgeweer gemonteerd is. Hier lê 'n hele reeks van gewere met 'n kruisboog wat Magnum Archery vir ons beskikbaar gestel het. So hierdie drie manne weet nie wat vir hulle voorlê vanoggend nie. So hou gerus ons kanaal dop. En dan aan die einde van die dag is daar 'n lekker verrassing wat na Help Jag se kant toe gaan van Trigger Cam af. So gaan 'n lekker oggend wees. Ons hoop die weer hou. Ek glo hierdie lekker keppies wat Trigger Cam vir ons gegee het, glo ek sal hom die meeste van die druppels uit die oë uithou. So sluk julle koffie, maak klaar julle artikels en dan kry ons mekaar hier buite in die veld. Fantasties. Sabi Rifles are custom gun makers, Krieghoff importers and general retailers in arms and ammunition. The one-stop shop for all gun enthusiasts. Kry jou dagboek nader en noteer die volgende geleenthede in die wild en jagbedryf. Don't forget the 5th annual Summit Wildlife Auction. The group has decided to bring you a timed online auction on the Summit Wildlife app from the 25th to the 26th of September. Download it now on the App Store or get it on Google Play. Our second virtual hunting show is just around the corner. Get ready for another great hunting show brought to you in the comfort of your own home. Go to virtualhuntingshow.com to register. En dan 'n veiling wat jy al kan dagboek vir 2021 is Droogfontein Boerdery se wildveiling die 23ste Januarie. Geweet Bakkies se Butcher het nou 'n aanlyn winkel waar jy jou produkte kan aanskaf. Loer gerus hier wat die slaghuis jou bied. Did you know that Bakkies the Butcher is now online? This online butcher offers beef, wagyu, game meat, biltong and spices. All delivered from our farm to your doorstep. How convenient. Deliveries are now available nationwide. Go to bakkiesthebutcher.co.za and buy meat approved by the butcher himself. Dankie vir die inskakel. Onthou om ons suster tydskrif, die Africa Sportsman's Magazine, te gaan volg. Daarop deel ons graag interessante jagstories en avonture. Tot volgende week, totsiens. RS Sports and Outdoor, situated in Welkom, is open Monday to Friday 8 to 5 and on Saturdays 8 to 12. Contact Ramon, Ed or Albert for more info. Don't forget about our second virtual hunting show brought to you in the comfort of your own home. Register now.